Esegiel 47 vers 3 tot 5. En dis 'n bekende skrif as jy hom al gelees het. Esegiel profeteer hierso oor die Heilige Gees, wanneer die Heilige Gees inkom. En as 'n mens kyk na hierdie skrif, dan is daar verskillende vlakke wat jy toelaat, dat die Heilige Gees begin werk. Maar dit kom in storms. Dit word hier geleer, so die titel vir die reeks is Winde en Storms. En ons lees hierso, sê dit, toe die man deur die waters deurgaan. Waters tot aan die enkels, so as jy die eerste keer die Heilige Gees ervaar, dan is dit asof hy net so, want hy's 'n gentleman. Hy kom nie in, as jy hom nie toelaat nie, gaan hy jou nie net met al sy teenwoordigheid toemaak nie. So jy kan in fases instap. So tot by sy enkels, en toe hy nog deur die waters gaan, waters tot by sy knie. En hy het nog gegaan, waters tot by sy heupe. Verder het hy nog dieper gegaan, 'n stroom wat ek nie kon deurgaan nie. So Esegiel sê, die stroom was so sterk, hy kon nie daar deurgaan nie. Onthou, hy sien 'n visie, en hy sien hierdie, hy sê, 'n stroom wat ek nie kon deurgaan nie, want die waters het opgereis, en die waters om in te swem, 'n stroom waar 'n mens nie kan loop nie. Die Here sê vandag vir my, is jy bereid om in te klim? Is jy bereid om in te klim in hierdie water in? Want so gereeld raak ons, en ek het dit nou ervaar hierso, dat jy het 'n keuse wanneer die Heilige Gees begin beweeg. Jy het 'n keuse wanneer daar die storm oor jou lewe kom, of daar die winde begin waai, het jy 'n keuse om dit te resist, teen te staan, of het jy 'n keuse om te sê, Heilige Gees, kom vorm my, kom raak deel van my. En daardie winde en storms word so gereeld in ons lewens deel om jou te vorm, sodat daar iets beter na vore kan kom. Maar ons as kinders van die Here het hierdie tendens, en ek weet nie waar dit ingekruip het nie, kom al 'n paar jaar, 'n hele klomp jaar, dat wanneer ons storms en winde ervaar, dan sê ons, nee, hier is seker die vyand in sy werke, en ons vervloek die storms, en ons staan al hierdie storms teen, en as dit van die vyand af is, moet jy dit asseblief weerstaan, want die woord sê, weerstaan die vyand, en hy sal van jou wegvlug. So ek is nie teen dat storms van God af is nie. Maar storms is nie noodwendig sleg vir jou nie. Want dit sê, en jy kan maar kyk, daar by die see, die ouens wat nie skrikkerig is nie, jy kry ouens wat net daarso by die water wat so hier op die enkels, of ouens wat bang is vir koue water, hulle staan daar waar die water net spoel. Dan het jy ouens wat 'n bietjie dieper gaan, maar hy moet net nie hoor as hierdie gaan nie. Ek's gemaklik hierso. En dan het jy die ouens wat daar deur aan 'n kant swem. Want hulle is nie bang nie. Daar's nie twyfel aan hom nie. My swaartjie vertel my gisteraand, hy gaan by Wikbaai en hy swem diep daar om die punt amper. En hy kry 'n klomp surfers wat daar surf. Hy sê maar is so diep en so, en hy vra die surfers, is jy nie bang vir haie nie? Hulle sê nee, daar's nie haie hier nie. By hom kom daar vrees in. Wat as al haie hier is? Daai ouens is soos nee, ons dink eers aan haie nie. Ons worry nie oor haie nie. Ek kan jou beloof daar was al haie by hulle, maar hulle is nie bang daarvoor nie. Want hulle laat nie daai vrees oor hulle kom nie. So as ons kyk na storms, gaan ons vandag kyk na hierdie storms in ons lewe. En ons kyk in Psalm 18, ons gaan daar rond wandel en ons gaan dan nou na 'n ander deel in Matteus toe. Maar jy kan by Psalm 18
oopmaak. En dit sê, Dawid skryf hierso, en Dawid gaan deur, as jy Dawid se lewe kyk, het hy deur baie dinge gegaan. Hy het baie oorwinnings ook gesien en beleef, en dan prys hy die Here se naam. Maar een ding van Dawid wat vir my opvallend is aan sy lewe, is al gaan hy deur moeilike situasies, hy skryf dit in die bekende skrif, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal nie vrees nie. Al gaan ek deur die moeilike storms, ek sal dit nie vrees nie. Maar nou gaan lees jy Psalm 18, 'n bietjie vroeër. Hy sê, bande van die dood omring my. Strome van onheil oorweldig my. Bande van die dood draai my vas. Strikke van die dood wag vir my. So Dawid is nie naïef teen dit wat om hom aangaan nie. Siekte is op jou stoep. Die moeilike dinge in die lewe gaan daar kom. En Dawid skryf in vers 7. Hy sê, toe ek benoud was. So hierdie gedeelte kan jy sy benoudheid, want hy sê, bande van die dood omring my, strome van onheil oorweldig my, bande van die dood draai my vas, en strikke van die dood wag vir my. Jy kan sy angstigheid hoor. En hy sê in vers 7, hy sê, toe ek benoud was. Toe ek benoud was. As jy deur moeilike dinge gaan, wie raak benoud? Wie raak benoud? Laat ek sien. Wie twyfel? Hy sê, toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep. En hy sê, en ek het tot God geroep om hulp. En hy het my stem uit sy paleis gehoor. En my hulp geroep voor sy aangesig, het in sy ore gekom. Die Here is nie afwesig in jou storm nie. So gereeld dink ons, hier, nou oorweldig hierdie storms my, ek is daar in daai diep waters gegooi, want ek was honger, pastoor, ek wil deel wees van daai diep waters, en nou gaan swem ek daar, en nou raak ek angstig. Nou raak ek bang. Die ding met angs, en die Nuwe Lewende Vertaling sê dat hy raak angstig, die 53 sê dat hy het benoud geraak. Die Nuwe Lewende Vertaling sê hy raak angstig. Is dit vir jou opvallend, dat ek kan 'n besluit maak, ek gaan nie meer sonde probeer doen nie. En ek sal dit nastreef, en ek sal dit probeer doen, en ek sal probeer daarvan af wegbly. Dit kan jy, maar jy al geweet, angs en benoudheid, dit kom net. Jy kan so naby aan die Here bly, angs en stres en al daai goeders kom net jou pad langs. En as jy weer sien, dan voel dit of jy sink. Dit voel dit of daar's nie uitkomkans nie. Want daai benoudheid en daai angstigheid raak deel van jou, sonder dat jy eers kan keer. Dit kom by homself. Maar ek sê jou vanoggend, as jy hierdie skrif lees, sê hy, toe ek benoud was, toe ek op my benoudste was, toe ek in my moeilikste tyd was, emosioneel, toe daai benoudheid my oorweldig het en soos 'n swaar las op my kom lê het Dawid gesê, hy het my hulp geroep gehoor. Die Here hoor jou hulp geroep. Hy verstaan jou angs, hy verstaan jou benoudheid. Hy weet wanneer jy op jou hoogste streslevels is. Hy is daar, deel van jou. Jy moet net weet, jy moet hom aanroep. En dan gaan dit aan, en dan as hy opdaag, dan daag hy in al sy glorie op. Reg om te fight. Want dis die God wat ons dien. En hoor hoe skryf Dawid. Kyk, Dawid was 'n amazing ou met woorde. So ek wil hê jy moet God nou sien. En dan moet jy nou Dawid wat angstig was,
en toe hy God aangeroep het, en die Here het sy hulpgeroep gehoor, en dan daag die Here op, en hoor hierdie skrif in vers 18. Vers 8 tot 16. So dis 'n lang deel, ek gaan vir jou lees. Toe het die aarde geskud en gebewe. Die fondamente van die berge het gerammel. Hulle het geruk van die toren. Rook het uit sy neusgate geborrel, verterende vlamme uit sy mond, gloeiende kole uit sy binnekant, want hy het die angstigheid gehoor. Hy het die hemel oopgebreek en afgekom, donkerte was onder sy voete. Hy het die gerub bestyg en gevlieg, en hy het die gesweef op die vlerke van die wind. Hy het homself met donkerte omhul, reënwolke en wolkmassas het hom bedek. So deel geword van daardie storm. Hy was nie apart van die storm nie, hy was deel van daardie storm. Uit die gloed voor hom het die wolke gekom, haal en weerligstrale. Die Here se stem donder uit die hemel. Die Allerhoogste laat sy stem hoor, haal en weerligstrale. Hy skiet sy pyle, strooi sy vyande en sy weerlig flits. Hulle is verbuisterend. Die bodem van die see word sigbaar. Die fondamente van die aarde ontbloot deur die gebulder van die Here, die rukwind van sy asem. My so amazing deel wanneer die Here opdaag. Alles is onderdanig aan sy stem. Die aarde moet hoor. Die wolke word deel van hom. En geen duisternis, dit sê duisternis is onder sy voete, vir my so mooi. Hy kom in met sy bright lig en duisternis is onder sy voete. Want hy word deel van jou storm. Hy word deel van jou storm, hy's nie losstaande van jou storm nie. En as ons kyk na die disippels se lewe, het hulle 'n paar keer fisiese storms deurgegaan. Maar wanneer ons na hulle lewe kyk, en jy moet weet, baie van hulle was vissermanne, dan wil ek net hierdie as fondasie van die storie. Die vissermanne is gewoond aan storms. Vissermanne beleef storms elke dag. En as hierdie vissermanne, die disippels, in die boot klim, en daar breek 'n storm uit, en ons lees in die woord, die paar kere wat hulle in 'n boot was, en daar het storms uitgebreek, moet jy nie die prentjie van die Sondagskool prentjie sien, sulke golfies nie. Want hulle raak nie bang vir sulke golfies nie. So wanneer die disippels angstig raak, dan moet jy weet, hulle weet, hier's moeilikheid. Dit is tsunami golwe, as hulle begin angstig raak. So dis nie net Wiek Baai se golfies nie, dis golwe. En ons lees in hoofstuk 14 van Matteus. En wanneer jy hierdie deel lees, dan sien jy Jesus, hulle het saam bedien, en Jesus sit hulle op 'n boot, en Jesus wil net een kant kom. Jesus het homself gereeld een kant gekry. En hy sê vir hulle, klim op die boot, en gaan julle na daai kant toe. En hy stap om. Hy klim nie saam met hulle in die boot nie. En hy stap om aan 'n kant toe, en dit was nie net gou vinnig van hier tot by die saal nie. Dit was 'n trippie wat hulle moes deurgaan. En dit sê, toe dit nag geword het, toe breek daar 'n storm uit. Nou is hulle volgers van Jesus Christus. Hulle ken hom. Hulle weet wat sy autoriteit hulle het.
en hulle bevind hulle self in 'n storm. Ek dink toe die storm uitbreek, toe begin hulle bid. Toe sê ek, die Here moet nou net opdaag. Hy moet nou net hier wees, en hy moet net doen wat hy moet doen, en asseblief Here, ons wil nie doodgaan vanaand nie. Maar ek dink, na ruk raak hy gebede stil. En hulle raak angstig op die water. Want die storms, die golwe kom. Want as vissermanne angstig raak, moet jy weet, daai golwe breek binne in die boot in. En hulle weet, ons gaan nou sink. Vers 24 sê, ondertussen was hulle in die skuit reeds ver van die land af. Met 'n sterk wind teen hulle, moes hulle teen woeste golwe veg. Vers 26 gaan aan, en het sê, toe die disippels hom op die see sien loop. En dan ken ons al die skrif, sê, nou is hulle angstig, en nou skrik hulle ook nog. So imagine daai rollercoaster van emosies. Nou skrik hulle, en hulle is benoud. Want die laaste ding wat jy kan dink, is op hierdie stormsee, dat iemand nog op die water aangeloop kom. So, sondagskoolprentjies sê, nee, Jesus, dit was plat water, en Jesus het op die plat water aangeloop gekom. As hulle nog steeds deel van die storm was, wat woeste storms was, het Jesus op die stormwaters deel geword van die storm. En hy het aangeloop gekom op die storm. So ek wil die prentjie sien. So hy raak deel van die storm. En ons ken die storie, en op daai gedeelte toe hulle besef, of toe hulle is nog nie, ek dink nie hulle dadelik besef nie, Petrus het gesê, as dit dan waarlik is, roep my dat ek kan op die water loop. En hy sê, kom. En Petrus loop op die water, so hy is die tweede persoon wat op die water loop. Iets vir my, iets free wat ek vir jou hier ingooi. Petrus loop op die water, haal sy oë van Jesus af, want hy loop op die water ook in die storm. Dit is nog steeds storm. Op die storm loop hy op die water. So die storm gaan nog hier oor om te keer, maar hy het sy fokus op Jesus. En ons weet, toe hy sy oë op die storm sit, toe sink hy. Maar dan lees ons in vers 30, en ek gaan hierdie free deel nou ingooi. Maar toe hy die hoë golwe rondom hom sien, het hy paniekerig geword en begin sink. Hy skree toe vir Jesus, Here, red my. En dan gaan ons nou lees wat gebeur. Maar toe die Here hom uitred, die tweede en die laaste persoon wat op water kon loop. Ek weet nie of jy al getraai het nie. Ek het al my geloof bymekaar gesit. En gesê, okay, kom ek kyk. En dan trap ek af van 'n bootjie af. Dan val ek in. Maar Jesus red hom uit. En Jesus sê vir hom, jou klein gelowige. Can you imagine? Ek het nou net op water geloop, Jesus. Al wat Jesus wil sê is, hou net jou fokus op my. Maar as jy jou fokus, want daai angstigheid en daai benoudheid vir die golwe, want Jesus weet, ons gaan fokus op die golwe. Ons gaan nie ons fokus net die hele tyd op hom hou nie. Hy sê, ek is hier saam met jou in die storm. As jy angstig is, ek weet dit oorweldig jou sonder dat jy daarvoor vra. Al wat jy moet doen is, roep uit. Maar so gereeld, wanneer daar die twyfel en daar die angstigheid en daar die stres oor ons kom, dan raak ons gefokus op dit hier om ons, en ons voel te sleg om uit te roep. Ja, maar Here, dis nou al die 3de keer hierdie week, dat ek weer sink. Ek gaan nou nie weer uitroep nie. U weet mos, ek is besig om te sink. Red my net uit, en ons sê niks vir die Here nie. Maar hy skree, en hy red hom uit.
hy skree, Here red my. En nou vra ek die Here, Here, hoekom kom hierdie goeters vir kinders van die Here? Want ons probeer, en dis hoekom ek nou gesê het, die kerk, ek weet nie waar dit ingegryp het nie, ons is bang vir storms. En ons dink as ons die Here mooier dien, en mense tot bekering kom, en ou kom dit bekering, en hy dink, ja, as ek net die Here dien, dan is al my probleme verby. En dan môre dan daag hy op, en dan sal weer storms by sy werk. En as jy volgende week kom, dan is hy selfe storm times 2 nog weer op jou. En ons dink, okay, dan moet ek moet meer bid, en ek moet meer Bybel lees, ek moet meer saam met die Here tyd spandeer, en dan is die storms nog groter. En ons weet net nie, wat moet ons doen? Here, wat moet ek nog doen, dat hierdie storms net kan stil raak nie? Die storm word nooit stil nie. Maar al wat die Here sê, is roep uit. Psalm 34 vers 20 sê, en hier is wat ek jou nou sê. So ek's nie 'n doemprofeet, en ek gaan sê, dit gaan altyd net sleg gaan met jou nie, maar ek moet vir jou die waarheid gee. Hy sê, die regverdige kan baie rampe, storms en winde, vir vandag se geval, baie rampe ervaar, maar uit elkeen van hulle, nie sommige van hulle nie, elkeen van hulle red die Here hom. Ek het gehoop ek kan baie meer amens kry. Die regverdige kan baie storms, rampe, winde, golwe, wat ook al jy daar wil insit, ervaar, maar uit elkeen van hulle red die Here hom. Psalm 18 vers 17. Sien ons Dawid, onthou Jesus, ek het nou vir jou gelees daar, dat God opdaag in al sy glorie. En Dawid sê, van bo af het hy sy hand uitgesteek en my gegryp. Uit diep waters het hy my uitgetrek. Waar dit begin? Dawid wat benoud was en gesê het, in my benoudheid het ek tot die Here geroep. En die Here het opgedaag en deel geword van my storm en my uitgered uit diep waters uit. En Petrus sê presies dieselfde. Lees ons Matteus 14 vers 31. Jesus het wanneer? 2 dae later onmiddellik sy hand uitgesteek en hom gegryp. So wat dit van my en jou vra, as ons naby hom leef en saam met hom beweeg, beteken dit nie dat ons is vrygeskeld van die storms nie. Inteendeel mag jy dalk nog meer storms in jou lewe ervaar. Maar as jy daardie storms kan deurstaan, dan wag daar altyd vir jou baie beter wanneer die Here jou kom uitred het. Wanneer die Here jou kom oplig het. Weet jy wat gebeur wanneer jy die uitkoms gekry het? Kan ek hoor gou, wat gaan weer gebeur? Nog 'n storm. Gaan die storms ophou? Wie wil hê die storms moet ophou? Wil jy nie groei nie? Al wat daardie storms gaan maak, is dat jy 'n volgende trappie nog gaan opgaan. As Petrus nie daardie dag beleef het van twyfel en sy oë van Jesus afval nie, dink ek nie hy sou vermag het wat hy kon vermag nie. Ja, hy het Jesus verloon net voordat hy gekruis toe is, maar daarna het hy sy grootste deurbraak gekry toe hy gesê het, kyk na my skape, is jy waarlik lief vir my?
Want jy het geweet, jy moet jou oë nie van my afhaal nie. So dit was al 'n journey met Petrus. En dit was nie oor sy ongeloof nie. Dit was net omdat hy sy fokus op die storms gesit het. Twyfel, angs en benoudheid, soos ek nou gesê het, kom van self. Maar ek en jy moet geanker bly in Christus, soos wat Efesiërs 4 vers 14 tot 15, en ek wil hê jy moet jou oë sluit net daar waar jy is. Dit lees, die doel van die storms in jou lewe is dat jy nie meer klein kindertjies, soos 'n klein kinderkind sal wees nie, wat deur onstuimige golwe rondgeslinger word en rondgewaai word deur elke wind, terwyl ons in liefde aan die waarheid vashou, in alle opsigte na hom toe moet groei, hy, Christus, die hoof. So al wat dit is dat jy geanker moet wees in Jesus Christus. Want as jy geanker is, dan kan die storms en die winde maar waai. Dit gaan my niks maak nie. Dit gaan my nie oorweldig nie. Daar mag dalk angstigheid kom as die golwe groot word. Maar as ek geanker is in hom, dan sal ek altyd groei. In waarheid, en ek sal altyd groei nader aan Christus. So moenie die storms weerstaan nie. Wees geanker in Christus, want storms en winde gaan kom. Storms en winde gaan kom. Maar as jy geanker is in hom, kan jy daardie storms deurstaan. Jy gaan nie meer rondgeslinger word nie, want dis die ding wat storms dan doen. En as ons nie geanker is in hom nie, en nie uitroep na hom en sê, Here, red my nie, as jy storms deurstaan, dan word jy sterker in die gees. En die Here het altyd iets groter vir jou, wanneer jy daardie storm deursien en aan hom vashou met alles in jou. Hy wil nie hê jy moet los nie. Hy wil nie hê jy moet sy hand los nie. As hy sy hand uitsteek en hy gryp jou, dan trek hy jou daar uit. Hy sal nie laat dit jou oorweldig nie. Maar gaan ons net op die kantlyn staan en sê, nee, ek gaan eerder net hier op die kantlyn staan, daar waar die golwe net teen my enkels breek. Ek glo 'n Klein Karoo gemeente dat ons geroep is om daar in die diep waters te gaan swem. Maar daardie diep waters bring sy eie challenges. Maar as jy dalk daardie storms alleen deurgegaan het, of gevoel het jy moet dit alleen deurgaan, wil Jesus deel wees van jou storm. Maar al wat hy wil hê is jy moet uitroep, Here, red my. En ek glo saam met daardie Here red my, het 'n hand opgegaan en gesê, Here, ek is besig om te sink. En onmiddellik, die oomblik toe sy kind sy hand uitsteek en sê, Here, red my, onmiddellik, toe haal hy hom uit. As die storm vir jou te veel raak, vra ek jou vanoggend, ek pleit by jou, skree uit, Here, red my. As jy toegelaat het dat die storms jou rondslinger en een kant kry en apart kry van almal anderste, dalk het jy toegelaat dat daardie storm jou ver van die Here af wegkry. Wil ek jou vra dat jy vanoggend jou hand sal uitsteek en sê, Here, red my.
Ek wil vra dat jy jou hand in die lug sal sit as jy uitroep, jou oë gesluit, uit respek vir almal om jou. Sê, Here, red my. Gaan hande op, dankie. Here, red my. Ek weerstaan nie die storm nie, maar ek is geanker in Jesus Christus, sodat hy deel kan wees van my storm. En my sal uitred. Dankie vir elke hand. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus dat U elke hand nou raak gesien het. Here, mag dit wees of ons toegelaat het dat die storms ons weg van U af kry. Here, sê ons dankie Here dat mense teruggekom het vandag en gesê het, Here, hier is ek, red my. Want U is die redder. U is al een wat daar is wanneer ons wegdwaal. En U staan reg om ons uit te pluk en nader te bring. Here, ook daardie mense wat deur storms gaan en oorweldig voel, dalk hulle fokus net vir 'n oomblik van U afgehaal. Here, ons oë is gefestig op U, want U is die beginner en die volëinder van ons geloof. Dankie Heilige Gees, dat U werk in mense se harte, dat U mense transformeer, Here, om nader aan U te kom. Here, en soos wat daai Psalm 34 sê, Here, die regverdige sal groot storms kan weerstaan. Here, maar U sal ons altyd uitred. Dankie dat U 'n God is wat getrou is, wat ons altyd uitred, wat ons altyd uitkoms gee, deurbrake gee. Dankie vir U liefde oneindigend vir ons. Here, dat U elke hand raak sien vanoggend. U weet wat se hand het opgegaan. U ken die harte, U ken die situasies, U ken die storms, want U is deel daarvan. Dankie vir daardie storms, Here, wat ons oplig, wat ons versterk. Here, ons sien dit dalk nie nou nie, Here, maar dit maak ons sterk om die groter storms te kan aanvat. Here, want U transformeer ons konstant. Heilige Gees, dat U sal kom en U sal aanraak. Dat U voluit, wanneer U opdaag, Here, sal ons sien soos Dawid, hoe U opdaag in ons storm, deel word van daardie winde en storms. Here, en U red ons uit. U red ons altyd uit. Dankie Jesus, dat ons kan sê, soos Dawid, in Psalm 18 vers 17, van bo het hy sy hand uitgestrek en hy het my gegryp. Op hierdie 3 Mei 2026 het U mense se hande gegryp en U het hulle opgelig. Uit die diep waters het U elkeene getrek. Daardie waters wat oorweldig, daardie waters wat so maklik twyfel of benoudheid ons laat oorweldig. Daardie waters het U ons kom uittrek. En U het rus gegee vir ons siele. U het kalmte gegee. U het kalmte gegee aan die storm. Die oomblik toe U in daardie skuit saam Petrus klim en die ander disippels onmiddellik, toe's die storm stil. Want U was deel van daardie storm. Dankie Jesus, dat hierdie storms vanoggend, waardeur mense gaan, stil word die oomblik wat U in die skuit saam met hulle klim. In Jesus naam bid ons dit. U krag en U heerlikheid word deel van ons wanneer U opdaag. In Jesus naam. Hy wat sit in die skuilplek
van die Allerhoogste sal vannag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, U is my toevlug, my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, die pyl wat bedags vlieg, die pes wat in die donker wandel, of die siekte wat op die middag verwoes nie. Al 1000 aan en 10.000 aan jou regterhand, na jou toe sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien, want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag sal naby jou tent kom nie. Hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om dit te bewaar op al jou weë, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, op die jong leeu en die slang sal jy vertrap. Omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm omdat hy my naam ken. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. Amen, amen en amen.